Goeienaand en welkom by nog 'n propvol aflewering van die Afrikaanse bulletin. Goeienaand en dankie dat jy ingeskakel het by die bulletin waar ons veral gaan fokus op skoolverwante nuus. Verlede jaar se matriekleerlinge wat die onafhanklike eksamenraad, oftewel IEB, se eindeksamens afgelê het, spog met 'n slaagsyfer van 98,39%. Dit is 'n verbetering op die vorige jaar se slaagsyfer van 98,06%. Bykans 13.000 matrikulante het sedert middernag hulle matriekuitslae met groot opwinding, benoudheid en verligting afgewag. Die Botes-tweeling Christian en Carla van Help Mekaar College in Johannesburg het 'n stresvolle tyd gehad om hulle hoërskoolloopbaan tydens die ontwrigtende pandemie met welslae af te handel. Christian spog met 14 onderskeidings en Carla met 10. Ek dink die groot ding is wees trots op jouself, jy het jou beste gedoen en dit is al wat enigiemand van jou kan verwag. Die belangrikste ding is om die assesseringskedule baie goed te ken en te volg, om te weet wat die volgende ding is wat gaan opkom en dan ook om te weet hoeveel tyd en moeite in elke assessering gaan ingaan. Algeheel het verlede jaar se nagenoeg 13.000 matriekleerlinge 'n verbeterde vertoning gelewer. Nie net het meer leerlinge die IEB eindeksamens afgelê nie, hulle het ook die universiteitsvrystellingskoers verbeter. Kiro Bloemfontein is een van 6 onafhanklike skole in die Vrystaat wat die IEB eindeksamens aflê en die afgelope 5 jaar met 'n 100% slaagsyfer spog. Well, I plan on enlisting for the army. Hopefully I get accepted. Ek dink die sukses om kinders gemotiveerd te hou tydens hierdie pandemie is gereelde en gehalte kommunikasie tussen onderwysers met die leerders in die klas en ook hulle ouers. En om ook gereeld vir mense te sê jy is op die regte pad. Jy doen die regte ding. Jy het dit in die sak. Volhard, byt vas. Ons gaan dit maak. Aanhouer wen. In die Oos-Kaap het by die St. Dominic's Priory School in Bega en die St. Andrews College in Makanda 'n slaagsyfer van 100% behaal. 5 leerlinge van St. Andrews het onderskeidings in al hulle vakke vir hulle internasionale eksamens behaal, insluitende gevorderde wiskunde. We begin preparing the boys in grade 10 for the Cambridge mathematics. And it's tough. So it requires really dedicated teachers, but it requires super dedicated learners. Matrieks van Mpumalanga het hulle skole se aanlyn formaat geloof vir hulle goeie uitslae. It was an adjustment first to move from contact learning to online, but I think having a strong attitude, a strong mindset was key to overcoming the obstacles that we faced. Diegene wat nie tevrede is met hulle punte nie, kan tot 28 Januarie aansoek doen om hernasiening. Intussen moet matrikulante wat die nasionale senior sertifikaat-eksamen afgelê het, nog tot môre aand om middernag wag voordat hulle weet hoe hulle gevaar het. Maar vir sowat 30 leerlinge het die spanning en opwinding 'n nuwe hoogtepunt bereik. Hulle harde werk het vrugte afgewerp deurdat die departement van basiese onderwys hulle uitgenooi het na die topbesteedersgeleentheid wat môre plaasvind. Ons het met 3 van die leerlinge gesels oor hul verwagtinge. Hulle skoolloopbane het ten einde geloop en na jare van volgehoue harde werk weet hulle dat dit nie te vergeefs was nie. Anna Christina Kriel, Ulrich Leroux en Simone Wessels is 3 van die matrikulante wat 'n uitnodiging ontvang het om die spoggeleentheid by te woon. Sjoe, ek moet sê, ek was baie verbaas geweest. Ek het dit glad nie verwag nie, maar ek is regtig opgewonde. Ja, so nou dat ek hier sien ek baie uit om te sien wat die resultate is. En ja, so nou moet ek maar wag tot môre aand. Ek is baie opgewonde om hier te wees en baie bevoorreg natuurlik. Ek is baie nuuskierig om die resultate uit te vind en te sien wat gebeur het. En ja, ek dink ek het definitief alles ingesit wat ek kon hierdie eksamen en het hoë verwagtinge en is baie positief oor my resultate. Ek is definitief baie gelukkig. Dit is nogal baie onverwags om die oproep te kry. Ek het eers geweet daar was so 'n funksie nie, maar ek sê ek is baie gelukkig en ek sal maar sien môre aand wat die resultate is. Dit blyk asof die COVID-19 pandemie vir hulle geen struikelblok ingehou het nie. Dit was definitief baie uitdagend geweest met COVID, want dinge was baie onseker, jy het nie regtig geweet wat gaan gebeur nie, hoe werk dinge nou nie. Wat my baie gehelp het is om 'n roetine te hou. Partykeer was dit vir my makliker by die huis, want ek kan op my eie begin werk en het genoeg selfdissipline. Dit is definitief aan die begin moeilik, veral in die grendeltyd toe ons alles aanlyn moet doen.
Maar wat ek wel besef het dat was wat ongesien alles aanlyn toegeskuif het, was so baie hulpbronne beskikbaar. So as jy enigiets wou weet, daar was regtig oor genoeg goed om myself baie hoë standaard te kry sodat jy baie goed voorberei is vir jou graad 11 en matriekeksamens. Die slimkop het eenvoudige raad vir enigeen wat graag as 'n toppresteerder gekroon wil word. Werk hard vir die tyd in, want dit gaan so vinnig verby. Vra as jy vra het, dit het vir my baie gehelp en ek weet dit het vir my ook baie gehelp om met my vriendinne te praat en vir hulle soms werk te verduidelik, want dan het dit al die werk vir my geïnternaliseer. Glo altyd in jouself, weet jy kan dit doen, bereik vir jou drome en alles en ek sê ook, maak staat op die mense rondom jou. Jou ondersteuning is baie belangrik en ons vriende en familie het my baie gehelp om te kom waar ek is en ja, ek maak baie staat op hulle. Hulle het definitief al die goeie oomblikke geniet. Hulle val die matriek, hulle laaste interskole, laaste sportwedstryde, matriekafskeid sulke goed. Maar ek dink hulle moet almal seker maak hulle doen genoeg harde werk sodat hulle aan die einde van die jaar kan terugkyk en nie spyt wees as hulle nie hulle gewenste resultate gekry het nie. En wat hou die toekoms vir hulle in? Ek gaan eintlik hierdie jaar, gaan ek ook aan die Universiteit van Stellenbosch, gaan ek bedryfsingenieurswese swaat. Ek gaan B.Rec by Universiteit van Stellenbosch gaan studeer. Ek studeer hierdie jaar aan die Universiteit van Stellenbosch en ek gaan aktuariële wetenskap doen. Die minister van basiese onderwys, Andy Motshega, gaan môre middag die 2021 nasionale senior sertifikaat uitslaa bekend maak. Skole aan die kus se akademiese jaar het begin. Maar oorvol klaskamers en 'n tekort aan onderwysers is van die probleme wat skole opkuil. In die Weskaap moet die onderwysdepartement nog plek kry vir 3000 leerlinge en sê 19 bykomende skole moet gebou word. Volgens die departement word die toestand vererger deur onder meer besuinigingsmaatreëls van die tesourie en die rotasiestelsel. Die departement sê die voortsetting van die stelsel wat ingestel is tydens COVID-19 inperking benadeel kinders se opvoeding. I'm going to be challenging that. I'm going to be following up with both ministers, asking for a formal intergovernmental meeting to discuss this because we can't leave it. The research from Stellenbosch University is showing that 50 to 75% of learning has been lost in the younger grades. We are also seeing from our own tests that is correct, and it's really, really important, particularly in the foundation phase, to get that basis right. In die Ooskaap is daar bykans 5000 skole wat nog nie handboeke ontvang het nie. Ouers en onderwysers in Mthatha het ook 'n stryd nadat die Mbosisa Junior Sekondêre Skool se gebou laat verjaar beskadig is deur 'n storm. Hulle het probeer herbou, maar sê hulle het geen hulp van die onderwysdepartement ontvang nie. Dit is baie hartseer want ons kinders kry swaar. Ons weet nie wat om te doen nie. Ons kan skole ver van hier vra om te help, maar die skole is dalk reeds vol. 17 skole in KwaZulu-Natal het nie geopen op die eerste skooldag nie. Die provinsiale onderwysdepartement het aanbeveel dat skole in die Mkambatini gebied buite Pietermaritzburg gesluit bly weens kommer oor veiligheid as gevolg van 'n stamdispuut. Betogings het voorgekom en onderwysers het na bewering dreigemente ontvang. Some of the principal actually opened the schools yesterday and they started to receive anonymous calls to say you will suffer the consequences because we have acted against what we told you. So we decided to close those schools yesterday immediately and today they are not operating. En Lady Smith het 6 skole neervat nie weens oorstromings. Meer as 190 skole in die provinsie is beskadig deur storms. Die departement sê mobiele klaskamers sal teen die einde van die week afgelewer word by die skole. In die Noord-Kaap het meer as 20.000 graad 1, O en 8 leerders vir die 2022 akademiese skooljaar geregistreer. In Kimberley het die laerskool Staats 6 stelle tweelinge verwelkom in die graad 1 klas. Die begin van 'n 12 jaar reis. Die opgewondenheid is tasbaar onder die jong klomp. Sommige van hulle het groot drome. Wat wil jy eendag word? Sangeres. Hoekom wil jy singer wees? Want ek hou van om te sing en ek het nogal 'n mooi stem. Ek wil 'n polisieman wees. Hoekom wil jy 'n polisieman word? Want ek soek 'n gun. Hoekom soek jy 'n gun? En polisboeie. Maar hoekom? Om hulle toe te sluit. Om vir wie toe te sluit? Die skelms. 'n dokter. Hoekom wil jy 'n dokter word? Want ek wil die mense beter maak.
'n trotse oomblik vir ouers. Vir my is dit 'n voorreg om my kleinkind Aisha Jonkers die eerste dag skool toe te bring en ek weet dat die skool gaan 'n groot loopbaan in haar lewe wees, dat sy suksesvol gaan wees en dat alle aktiwiteite hier is, dat dit vir haar gaan bring en die hoogte sal dit bereik. Onderwysers verwag om hulle hande vol te hê met die jongspan om by die nuwe roetine aan te pas vir grootskool, maar is opgewasse vir die taak. Ek dink hulle kan 'n klaskamer verwag wat baie uniek is en waar elkeen optimaal kan ontwikkel volgens hulle vermoë. En my wens vir 2022 vir hulle is dat ons elkeen 'n positiewe bydrae kan maak, nie net in die klaskamer nie, maar ook in ons huisgesinne. Die skoolhoof verseker 'n veilige leeromgewing. Die oomblik as jou kind hier by ons hekke instap, dan word dit my kind en ook elke personeel. So ons hanteer elke kind asof dit ons eie personeel se kinders ook is. So ons sit alle moontlike regulasies in plek gesit wat dit menslik moontlik is en daar waar ons nog steeds fouteer of so, kommunikeer ons met mekaar en maak dit reg sodat die volgende dag net nog beter kan begin as die vorige dag. Die laerskool het 'n geen boelie beleid. Reginald Witboy, SABC nuus, Kimberley. In Freedom Park, Devland, suid van Johannesburg, ondersoek die polisie die moontlikheid dat wetywering tussen kabeldiefstalbendes tot die moord op 5 mense gelei het. Hulle lyke is langs die Goue Hoofweg suid van Johannesburg gevind waar kabels uitgegrawe is. Die identiteite van die slagoffers is nog nie bekend nie. Die moesie van wantroue in die burgemeester van Kanaland, Jeffrey Donson, en sy adjunk, Werner Meshoa, het tydens 'n dringende raadsvergadering geslaag. Donson was voorheen skuldig bevind aan verkrachting, terwyl Meshoa bedrog gepleeg het. Die spreker, Nicolas Valentijn, neem oor as burgemeester, terwyl Leonie Stuurman van die ANC as die onderburgemeester sal dien. Raj Albertus is die nuwe spreker. Verbruikersinflasie het in 'n vinniger tempo versnel as wat in Desember verwag is, aangedryf deur hoë brandstof- en voedselpryse, behuising en nutsdienste. Statistiek Suid-Afrika sê die jaarlikse VPI jaar tot jaar het met 5,9% gestyg. Dit is hoër as die 5,5% in November. Dit is die hoogste jaarlikse verhoging sedert Maart 2017 toe die koers tot 6,1% gestyg het. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent olie was teen die sluiting van die JSE hoër. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart gestyg. Witmielies is R43 per ton duurder, koring R52, sonneblom R96 en soja het met R104 per ton gestyg. In Bloemhof in Noordwes word werksekerheid vir diegene wat langs die Vaalrivierstelsel werk ernstig bedreig na oorstromings in die gebied. Al die toerismeondernemings op die rivieroewers is vroeër die week ontruim, aangesien meer water uit die Vaal- en Bloemhofdam vrygelaat is in 'n poging om die watervlakke na swaar reënval te verlaag. Bloemhofdam se watervlakke styg steeds. Die dam staan tans op meer as 112% kapasiteit met 'n uitvloei van meer as 2000 kubieke meter per sekonde. Met baie van die eiendomme en besighede wat onder water is werksekerheid in die weegskaal. So ek het nie weer my werk nie, want nou die pad is vol, die guesthouse alles vol, dus nog maar 'n bietjie anders ter daar binne kan dan. Ek werk by die visarend. Op die oomblik met die vloed het ons nie werk nie. Ons sit ook hier nou op die oomblik 'n plek om te bly nie. Ons bly in die dorp en by 'n gastehuis, want ons huis daarso is ook onder water. Die sekuriteit van die onderwater eiendomme raak ook nou 'n bekommernis. Ons sou graag net meer sekuriteit wil sien op hierdie stadium, want als is ontbloot, enige een kan hier inkom. Jy kan self sien, jy kan nog deur die water beweeg te voet, maar ek is baie betrokke by die buurtwag en ons het gisterand die plek opgepas van 6:00 af tot vanoggend 5:00 toe
En ek moet sê ek is baie dankbaar teenoor die gemeenskap wat ingekom het en te kom help. Intussen sê die departement van regeringskoördinering, voorlopige skadeberaming word tans gedoen. When we look at this, we're estimating already we might be needing more than 200 million rand. We have established a team which has got a political team and the administrative team, which team will be sitting by tonight and early tomorrow, which will be making an assessment and developing a plan on what is it that we should do now here as government, now that the situation seems to be worsening than getting better. And as soon as that plan has been finalized, I think it will then be communicated. Met watervlakke wat aansienlik hoog bly, is dit egter moeilik om die werklike omvang van die skade vas te stel. Afrika het een tree nader gegee daaraan om self onderhoudend te wees in die stryd teen siektes soos COVID-19. President Cyril Ramaphosa en die Suid-Afrikaans gebore wetenskaplike Dr. Patrick Soon-Shiong het mediese infrastruktuur NANSA bekendgestel. Die Afrika toegang tot gevorderde gesondheidsorgkoalisie met NANSA sal poog om 1 miljard dosisse COVID-19-enstowwe teen 2025 te vervaardig. Die massiewe pakhuis in Brackenfell sal nie meer vir lank leeg staan nie. Soon-Shiong sê daar sal vanjaar nog die eerste van miljoene dosisse enstof vervaardig word. Van die samestelling daarvan tot die verspreiding. Ramaphosa sê die globale COVID-19 pandemie het groot ongelykheid binne en tussen lande uitgewys. Veral met die toegang tot gehalte gesondheidsorg, medisyne, diagnose en enstowwe. Hy sê dit was 'n lang, harde stryd om enstowwe vir die vasteland te bekom en dat so iets nooit weer moet gebeur nie. As the Africa Union champion of COVID-19, South Africa supports vaccine manufacturing in Africa to ensure that we become self-sufficient as a continent, that we shared those colonial chains that have always bound us. We shared them and become self-reliant. And today, it's a demonstration of how we are moving forward to being self-reliant as a continent. Maar hy sê die pandemie het ook ontbloot hoe diep en ryk die wetenskaplike kennis en vermoëns op die vasteland is. Die byeenbring van hulpbronne was doeltreffend en deur samewerking en vennootskappe soos hierdie een sal Afrika nie weer hoed in die hand hoef te staan nie. Our goal is to cover the entire vaccine production value chain by upgrading existing capacity and bringing new capacity on board. Emerging African manufacturers need technology partners to develop their skills and to assist the technology transfer that is so necessary. That is why we welcome partnerships with entities like Access to Advanced Health Institute, the Chen Soon-Shiong Family Foundation, and networks to mobilize investment, to transfer technology and know-how, and to develop the skills. Die Amerikaans gebaseerde Soon-Shiong sê die eerste generasie enstowwe wat teenliggame skep om 'n COVID-19-infeksie te beveg, is baie belangrik. Maar die volgende generasie enstowwe wat onder meer hier vervaardig sal word, sal geskep word om die virus dood te maak wat die verspreiding heeltemal sal stop. Vaccinology for 40 years have been based on antibodies. And when you have a flu vaccine that you take every year because it changes, but in the face of a pandemic, you can't do that. So we spent 10, 15 years trying to show that while antibodies are important, T cells are what kills. And we came from the position of cancer. But we also then took that same technology and had to put it into vaccines. We started this in the United States, showed the T cells, but it became very clear that the opportunity to move this across the globe, especially coming home. And then when I saw the need, the inequities, I call this vaccine apartheid.
that was happening here on this continent. And with the encouragement of President Ramaphosa, I said this is what we needed to do, and we've moved our focus to South Africa and Africa. Die koalisie sal hom ook beywer vir innoverende vervaardiging tegnieke vir nuwe behandeling van lewensgevaarlike siektes soos kanker, TB en HIV. Mariska Botha, SABC nuus, Kaapstad. Suid-Afrika het 296 vir 4 aangeteken in die eerste eendag cricketwedstryd teen Indië in die Parel. Die kaptein Themba Bavuma en Rassie van der Dussen het albei 100-talle behaal. Indië kon slegs 265 vir 8 en sy toegelate 50 bilbeurte aanteken. Ons kyk na enkele hoogtepunte. Quinton de Kock's got the cap on now. Oh, and he's gone. Themba Bavuma on strike. Now he will get it through the inner ring and he'll go to his second ODI 100, matching that feat. Goes across to the off stump and he will get it now. Fantastic knock by Rassie van der Dussen. And that's going to be out. Breakthrough. In the air and taken. Ja, ons groet dan tot môre aand. Totsiens.